wat my betref deel ek 'n woord wat ontsettend relevant is. Ek het in die laaste tyd wonderlike tye met die Here. En ons gaan praat oor die name van God nommer 4 in die reeks Barmhartig en Genadig. Ek wil hê jy moet die woord saam met my bely, die eerste woord in Hebreëus. Hulle sal nou die klank reg kry. Rachum vechanun. Doen bely dit saam met my, Rachum vechanun. Nou hierdie begrip is so belangrik, alhoewel die Here nie daardie name gebruik nie, is dit hoe hy homself openbaar, wanneer hy kom en homself openbaar aan Moses op die berg. Ek wil hê dat jy saam met my sal staan, ons gaan het twee gedeeltes lees, uit Exodus 34 vers 5 en 6, en kom ons staan net saam. Vir my is dit belangrik dat soms ek en jy die woord eer. My vrou het gister bedien in Lodium by gemeente en die prediker sê vir haar, in die laaste paar jaar het hulle 108 keer by hulle ingebreek. Kom jy in Sondag, daar is nie een stoel oor nie, niks. As jy regtig op internet kyk wat gaan aan, dan staan die kerk voor 'n ontsettende uitdaging. 'N uitdaging rondom op internet is amper te wreed, hulle het in 'n sirkel net koppe, hulle wys waar hulle met trekkers oor kinders ry, jy praat van wat aangaan, die konfrontasie in die gees word sterker, lees saam met my, en die Here het neergedaal in die wolk, en daar by hom gestaan, en hy die naam van die Here uitgeroep, en toe die Here by hom verby gaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou. Kosbare Heilige Gees, neem hierdie woord en brand dit in elke hart in Jesus naam. Amen. Jy kan jou sitplek neem. Ek wil hierdie gedeelte lees uit die Amplified Bible. The Lord descended in the cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. And the Lord passed by before him and proclaimed, the Lord, a God merciful and gracious, slow to anger, and abundant in loving kindness and truth. Die God wat ek en jy dien, is 'n barmhartige en 'n absolute genadige God. Nou hierdie God wat ons dien, Psalm 103 vers 8 sê, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Nou die Engels daar, the Lord is merciful and gracious, slow to anger, plenteous in mercy and loving kindness. Nou name spreek van 'n paar dinge in die Bybel, en soms gee die Here nie 'n spesifieke naam nie. Net dat jy kan weet, ek en het met ons een toergroep Israel toe, is ons in Turkye, en hulle vra ons of ons in die blou moskee wil ingaan, nou, ons het nie 'n begeerte gehad om in te gaan nie, maar die imam sê, kan ek julle iets vertel? En hy vertel ons daar, en hy vertel ons dat Allah het 99 name, en ons vra hom, is een van die name liefde? Nee. Ons sê so, die God wat julle dien, Allah, en die God wat ons dien, is nie dieselfde God nie. Daar is predikers wat sê, dis dieselfde God, hulle is mislei. Want uit die name van God leer jy karakter ken. Nou 1 Johannes 1 vers 5 sê, God is lig. 1 Johannes 4, 8 sê, God is liefde. Dis nie dat hy liefde het nie, die wese van God is liefde. Net dit. En dit maak dat die God wat ons dien, 'n God is wat bereid is om sy lewe vir jou neer te lê. Dis interessant as ons na hierdie begrippe begin kyk. Nou name spreek van iets wat God uitbeeld. Dit verklaar wie hy is. Sê saam met my weer, ek gaan sê, Rachum vechanun. Sê saam met my, Rachum vechanun. Barmhartig en genadig. En nou die volgende, Elohei Chesedi. Ok, dieselfde as genoen. Elohei Chesedi.
Hierdie naam beteken God van my genade. David, terwyl hy wegvlug vir koning Saul, vrees hy vir sy lewe. En hy maak 'n belydenis. Hy sê in Psalm 59 vers 11, hy sê letterlik dat my genadige God sal my tegemoet kom. My genadige God sal my tegemoet kom. En dan in die Amplified, my God in mercy and steadfast love will meet me. Ek hou van die boodskap, U sorg dat ek staande bly teen daardie spul wat niks van my hou nie. My interessant, U sorg dat ek staande bly teen die spul wat niks van my hou nie. Daar's 'n situasie waar iemand nie vir jou nie. Dawid se broer, of althans Josef se broers, hou nie van hom nie, maar God hou hom staande. En ek en jy wil soms in 'n situasie sê, Here, dis my moeilik. Hy sê, ek sal jou staande hou. Nou, as jy sukkel met die letter van die wet, en jy sukkel met aanklag en verdoemenis, dan glo ek, wat ek vanoggend met jou deel, gaan dit breek. Ek wil hê dat ons vir 'n oombliekie na DVD moet kyk, ekstrak van die maak van die verbondsark, om dit te verduidelik. And they shall make an ark of acacia wood. 2.5 cubits shall be its length, 1.5 cubits its width, and 1.5 cubits its height. And you shall overlay it with pure gold. Inside and out you shall overlay it, and shall make on it a molding of gold all around. You shall cast 4 rings of gold for it, and put them in its 4 corners. 2 rings shall be on one side, and 2 rings on the other side. And you shall make poles of acacia wood, and overlay them with gold. You shall put the poles into the rings on the sides of the ark, that the ark may be carried by them. The poles shall be in the rings of the ark, they shall not be taken from it, and you shall put into the ark the testimony which I will give you. You shall make a mercy seat of pure gold. 2.5 cubits shall be its length, and 1.5 cubits its width. And you shall make 2 cherubim of gold, of hammered work you shall make them at the 2 ends of the mercy seat. Make 1 cherub at 1 end, and the other cherub at the other end, and you shall make the cherubim at the 2 ends of it 1 piece with the mercy seat. And the cherubim shall stretch out their wings above, covering the mercy seat with their wings, and they shall face one another. The faces of the cherubim shall be toward the mercy seat. You shall put the mercy seat on top of the ark, and in the ark you shall put the testimony that I will give you. And there I will meet with you, and I will speak with you from above the mercy seat, from between the 2 cherubim which are on the ark of the testimony, about everything which I will give you in commandment to the children of Israel. Die verbondsark, ek wil nie uitbrei oor die grootte van die verbondsark nie, maar 'n L het gegaan van jou elmboog tot die punt van jou vinger, in ou terme omtrent 18 duim. Was nie 'n groot verbondsark nie, was oorlê met goud. Goud is 'n interessante metaal, goud kan nie gevlek word nie. Goud is 'n simbool van wie God is. Verder kan jy nie 'n byl of 'n wapen van goud maak nie. En dan tussen die 2 engele, die Gerubs, wat 'n klasengel was, was die genade troon. Dis ook die versoendeksel genoem. En daar het die Here ontmoet met wie met hom kom praat het, in terme van die hoëpriester of Moses. Hierdie begrip is so belangrik om te verstaan. Want as ons verder hierna kyk, die Ou Testament, die Ou Testamentiese tabernakel, die allerheiligste waar die verbondsark gestaan het, die genade troon, die priesterlike werk van voorsiening, was alles net 'n skadubeeld van wat sou kom. Die skrywer aan die gemeente in Hebreërs skryf in Hebreërs 10 vers 1 en 4. Want die wet wat 'n skadu het van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit
ooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Dit was onmoontlik. Letterlik sê daardie gedeelte, as ons in Engels kom, of volkome van sonde vrymaak nie. Dit kon nie. Want dieselfde offers wat jaar na jaar gebring word, kon niks doen nie, maar dis moes jaar na jaar, dit was as 'n skaduweebeeld. Nou die genade troon is ook die versoendeksel genoem. Jy onthou die beeld van die twee gerubs. Die versoendeksel is 'n wonderlike woord in Afrikaans, is waar versoening plaasvind tussen God en die mens. En versoening vind plaas hier tussen God en die mens. Tydens die gee van die letter van die wet in die vorm van die 10 gebooie op kliptafels, het God sy verlossingsplan van genade kom openbaar. Die hoëpriester moes die bloed van 'n offerdier neem nadat dit geoffer was en hy moes dit kom sprinkel op die versoendeksel. Die bloed het 'n stem. Onthou die bloed toe die Jode uit Egipte kom, was bloed aan die deurposte en bo aan die kusyn aangewend. En daardie bloed het gesê, hier is beskerming. En die engel van die dood het verbygegaan. Nou moes hy die bloed kom sprinkel daar op die genade troon, op die versoendeksel. Die bloed sou vir een jaar, die dierebloed, die sonde van die volk toemaak. En dit was slegs 'n skaduweebeeld van die ware verlossing wat sou kom in Jesus Christus. Die Here sou ook met die hoëpriester praat van daar af, nie van 'n ander plek af nie. In die Ou Testament was die offerdier 'n plaasvervanger van die ware lam van God wat geoffer sou word. Daarom kom Johannes, toe hy Jesus sien by die Jordaanrivier, in Johannes 1:29, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Onthou, hy sien hom en ek glo die Here maak sy oë oop in die gees en hy onderskei. Dink net, Jesus, ons hoëpriester, was ook ons offerlam. Hy het ook sy lewe kom neerlê vir ons, ons offerdier, sonder vlek, sonder gebrek. Die onbevlekte vir jou en my, die bevlekte. Jesus, die onskuldige lam van God, sterf in die skuldige mens se plek. Daarom moes 'n dier 'n lammetjie wees van 'n jaar oud, 'n onskuldige dier wat geoffer is in die plek as 'n offerlam, as 'n skaduweebeeld. Nou nadat Jesus aan die kruis gesterf het, moes hy opvaar na die hemel. En hy moes daar, want 7 keer praat hy met Moses en hy sê, bou 'n verbondsark en 'n tabernakel net soos die een in die hemel. En moes hy sy eie bloed as hoëpriester kom sprinkel op die genade troon. Hier's 'n wonderlike prentjie wat na vore kom, as ek en jy iets begin verstaan. Daarom is die offer van Jesus se bloed letterlik die finale offer. Die laaste testament, reg van die begin af, die eerste testament, sê Hebreërs 9:18, is ingewy deur bloed. Die laaste testament is ook ingewy en verseël met bloed. Hebreërs 9:26 sê, maar nou het hy, Jesus, eenmaal aan die volleinding van die eeue verskyn, om die sonde deur sy offer weg te neem. Ons lees verder in Hebreërs 10 van vers 12. Maar hy het nadat hy een slagoffer vir die sonde gebring het, net eenmalig, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God. Dit beteken dat die werk voltooi was, so hy het gaan sit, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Nou daar's 'n baie interessante begrip wat die skrif na vore bring in 1 Konings 8 vers 9. Ek bring vandag vir jou iets wat ek mee worstel vir 'n lang tyd wat die Here vir my begin oopbreek. Daar was niks in die ark as net die twee kliptafels wat Moses by Horeb daarin neergelê het.
Op die stadium was die staf van Aaron en die goue pot met die manna nie in die ark nie. Net dit was in die ark. Nou wil ek hê jy moet iets sien. Goud is nie 'n wapen nie. Hulle het nie 'n wapen van goud gemaak nie. Goud het God verteenwoordig. Tussen die twee gerubs wat die heiligheid van God bewaak, is daar bloed wat vir jou en my praat. Binnekant is die letter van die wet. God het beplan van die begin af dat die letter van die wet wat niemand sou kon hou, toegemaak word met die godheid van die Here, met goud. Met twee engele wat daar die heiligheid beskerm, die bloed van 'n onskuldige dier wat betaal vir die prys van die skuldige mens. En daar is dit genoem die versoendeksel. Dis genoem die genade troon, die plek waar jy met die Here kon kom ontmoet, die plek waar die Here met jou kon kom praat en met jou kon kom deel. Nou op daardie stadium was dit so. Ek wil nie uitbrei oor wanneer die pot met die manna en die staf van Aaron verwyder is nie. Maar dink net, die letter van die wet was onder die genade troon. Nou, hierdie boodskap kan mense omkrap, want ons verstaan nie die hart van God nie. Ek wil herhaal, die letter van die wet was onder die genade troon en die bloed van diere was daarop. In die hemel was die bloed van die Here Jesus op die genade troon. En die Here gee ons een nuwe wet in die Nuwe Testament. Hy sê wat in ons harte ingegraveer is, is om my naaste lief te hê soos myself. Dis die hele wet en die hele profete wat daarin saamgevat word. Nou, ons ken die verhaal. Moses gaan op die berg Sinaï en toe hy afkom, het die volk Aaron ooreed om 'n goue kalf te maak. En toe Moses afkom, net 40 dae weg, net 40 dae, en die Here daag my uit, nou in Irak, in 'n spesifieke omgewing, het hulle vir die mense gesê, jy het 4 keuses, jy betaal 'n boete, of jy vlug die land uit, of jy bekeer tot Islam, die Koran vereis dit, hulle noem ons 'n infidel wat 'n ongelowige is, jy het 2 keuses, bekeer tot Islam of ons maak jou dood. Nou die mense wat 'n prys betaal het, is ook doodgemaak. 95% van die Christene in daai area het gevlug. 5 het gesê ons glo nou in Allah en in Mohammed as sy profeet. Dis die konfrontasie. Waar staan jy en ek wanneer die konfrontasie kom? Verstaan ons regtig iets van God se genade? Ek wil hê dit ons na 'n DVD ekstrak moet kyk wat geneem is van 'n film, The Ten Commandments, wat in 1955 gemaak is. Kom ons kyk net daarna. Commandments. We're gathered against you, Moses. You take too much upon yourself. We will not live by your commandments. We're free. There is no freedom without the law. Whose law, Moses? Yours? Did you carve those tablets to become a prince over us? Who is on the Lord's side? Let him come to me. Moses!
milk and honey. I show you a god of gold. Come with me. Follow me. Blasphemers, idolaters, for this you shall drink bitter waters. God has set before you this day his laws of life and good and death and evil. Those who will not live by the law shall die by the law. In die Joodse geskiedenis was dit 'n ernstige tydperk. Nou kom Moses en hy wil by die Here gaan intree. Net buitekant die laar was daar 'n tent, wat die tent van samekoms genoem is. Voordat Moses op die berg gaan vir die tweede keer, want hy moes weer gaan kliptafels uitkap en dan die Here op die berg ontmoet, vind ons in Exodus 32 vers 31 en 32. En Moses het na die Here teruggegaan en gesê: "Ag Here, hierdie volk het 'n groot sonde begaan en vir hulle goue gode gemaak. Nou dan, as U tog maar hulle sonde wou vergewe en so nie, delg my maar uit U boek wat U geskryf het." Kan jy dink een man wat vir 'n hele volk intree? Een man wat kom en sê, ek kan 'n verskil maak in 'n volk. Ek kan intree vir 'n volk, want ek verstaan iets van die hart van God. Ek kan intree en God sal genadig wees, want sy naam is barmhartig en genadig. En nou kom die Here en hy sê vir hom, Moses, maak twee kliptafels. En Moses doen dit. En nou gaan hy terug op die berg. En hier kom openbaar die Here homself. Bely dit weer saam met my. Rachum vechanun. Kom weer 'n keer. Rachum vechanun. As daar iets in jou hart inbrand, as ek soos met 'n vuur iets kan inbrand, wil ek hê dat ingebrand word in jou hart die begrip dat God barmhartig en genadig is. Moses was onseker of die volk weer in God se oë sou guns vind. Afgodediens was 'n ernstige sonde. In Kolossense 3:5 sê die Here, gierigheid is afgodediens. Gierigheid is, ek moet hê. En dis nie hoeveel ek het nie, dis hoeveel my het. Ek kan min geld hê, maar dit het my, dit beheer my, dit beheer my denke, my optrede, hoe ek spandeer, my waardestelsels in die lewe. Nou buite die laar, waar die Here met Moses ontmoet het, dis waar die Here met hom praat en sê, gaan na die berg toe. Maar in die laar kom die Here en hy sê, ek ken jou Moses by jou naam en jy het ook guns in my oë gevind. Nou reageer Moses en hy vra in Exodus 33 vers 13, as ek dan nou genade guns in die oë gevind het, maak my dan tog U weë bekend. Hou dit net op die skerm vir 'n oomblikkie. Daar's iets van die weë van die Here. Hy sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Die leiding van die Heilige Gees is eintlik maklik. Here, watter weg volg ek? Here, is dit die regte pad? Destyds met die ongeluk van Ron Belcher het sy vrou 'n droom gehad die aand van tevore. En die ongeluk het presies so gebeur soos wat sy 'n droom gehad het. Die Here het Ron begin gebruik deur die land op 'n baie unieke wyse. As hy in dorpe kom en bedien, dan slaan die moskee aan die brand. En die vyand wil hom uit die pad uit kry. Die Here waarsku in 'n droom. Ek weet nie hoekom die Here nie meer waarsku nie. En hulle vra my, ek sê, julle moes gebid het, gesê het,
Hoe laat ry ons? Watter pad ry ek? Want die vyand wil jou uit die pad uithaal. Ek hoef nie in vrees te lewe nie, maar ek leef in afhanklikheid van die leiding van die Heilige Gees. Dis maar soos wat ek by die werk kom en ek is die baas en ek sê, dis wat ons vandag doen. Of as ek 'n werker is, vra ek, wat doen ons vandag? En ek doen wat hulle wil hê ek moet doen. As ek dan nou genade in die oog gevind het, maak my tog U weer bekend, dat ek U kan ken. Ek leer die Here ken uit sy weë uit. Daarom sê ek, as Allah die God is wat ek hem moet dien, en ek moet iemand doodmaak om eendag in die hemel uit te kom, en dan het ek daar 70 maagde, dan is iets verkeerd in die theologie wat hulle verkondig. Maar ek en jy word nie met waarheid soms gekonfronteer nie, want dis nog te maklik in 'n sin in Suid-Afrika. Ek wil net sê, liewe gemeente, ek en jy moet wakker word, 1/3 van ons regering is moslim. Word wakker. As ons nie werkers in skole plaas, deur Cowan, en ons is nou besig met Sidewalk Sunday School, om werkers oral in skole te plaas, Mamelodi Sonsonguve, môre sal die imams mense in skole plaas. Hierdie jaar het Sangomas en toerdokters begin skole toe gaan. Ek en jy moet wakker word en sê, Here, ek wil weet wie U is. Nou kom Moses, want Moses maak die basis van sy toenadering tot God, genade. Ek wil herhaal, hy nader God, hy sê, Here, as dit moontlik is dat hy hierdie volk sal vergewe, so nie, haal my naam uit die boek. Hy beroep hom nie op 'n prestasie nie. Hy beroep hom op net God se genade. Dis al basis waarop ek en jy toenadering by die Here kan soek. Da's geen ander basis vir 'n petisie nie. Da's geen ander basis wat die Here sal eer nie. As iemand die Here sou nader op die basis van verdienste, dan sal hy niks van die Here ontvang nie. Verdienste se basis is wat ek gedoen het, terwyl genade se basis is wat hy gedoen het. Ek wil hê jy moet die verskil sien. Here, ek het die wet onderhou, die 10 gebooie, so more or less, baie keer less as more, maar Here, ek het hulle onderhou, as jy een breek, sien al 10 skuldig. Nou ons sê, Moses het al 10 gelyk gebreek, ek en jy ook, totdat God hom die tweede keer op die berg ontmoet. En daar sê hy vir hom, om hierdie kliptafels in die verbondsark te kom plaas. Genade se basis is Golgotha. Paulus sê in 1 Korintiërs 2:2, en hy praat met hierdie gemeente in Korinthe, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as die gekruisigde. Ek wil niks anders onder julle weet nie. Daar's 'n gekruisigde lewe van triomf. Galasiërs 2 vers 20 en 21. Ek is met Christus gekruisig, sê Paulus, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself my oorgegee het. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe. Ek wil hier moet teruggaan en weer gou die verbondsark sien. Hier sê 2 gerubs, goud. Die versoendeksel is goud. Daar's nie 'n wapen wat van goud gemaak is nie. Daar's nie 'n wapen waarmee God jou wil bykom nie. Niks nie. Daar is die bloed van ons skuldige dier, van die lam van God, wat om versoening roep, nie Abel se bloed, wat om vergelding roep nie, dit roep om versoening, en dis die basis, van waar ons uit die berg Sinaï, met die Here ontmoeting het. Galasiërs 5 vers 4 sê dan, julle wat geregverdig wil wees, die wet, is los gemaak van Christus, julle het van die genade verval. Ek het gesê, ek gaan partij van julle omkrap vanoggend.
letterlik, hierdie is in 'n sin 'n harde stelling. Want net wat Jesus op die kruis vir my gedoen het, kan vir my werk. Ek gaan later hieroor bedien, so of ek die Sabbat hou en of ek nie die Sabbat hou nie. Dis nie waaroor ek gaan nie. Nader ek God op die basis van die feit, Here, ek het die dag gehou. En jy wat die dag nie gehou het nie, jy het nie my dag gehou nie. Ek wil hê jy moet hoor wat die Gees van die Here vandag vir jou wil sê. Ons is terug by Moses. Hy moet weer twee kliptafels uitkap. Hy kap hulle uit en nou gaan hy op die berg. En ons lees in Exodus 34 van vers 5 tot 7. Nou is Moses bo op die berg, bo op berg Sinai. En die Here het neergedaal in die wolk en daar by hom gestaan. Wow. Die Here kom staan by Moses. En hy het die naam van die Here uitgeroep. Die Here roep sy eie naam uit. En toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid, oortreding en sonde vergewe. Ek wil hê jy moet let daarop, ongeregtigheid, oortreding en sonde. Hy laat niks uit nie. Hy vergewe alles. Maar nooit ongestraf laat bly nie, want die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders. Jesaja 61 vers 2, daar was 'n dag van die wraak van onsse God. En toe al die wraak van sonde, wat nie ongestraf laat bly het, op die lam van God kom. Hy betaal die volle prys. Ek wil weer herhaal, hierdie boodskap, ons gaan dit op die internet hê, daar's notas na die tyd, want jy gaan moet herkou wat ek met jou gaan deel. Maar mense verval in judaïsme, verval in 'n dag wat hulle moet vier, verval in wettisme. En die uitdaging vir die kerk nou, is of ek die Here in die vryheid van die triomf, van die genade troon, van die versoendeksel kan dien. Dat ek die Here nie onder aanklag of verdoemenis dien nie. Mense sê, jy moet die Sabbat eer. Ek sê, my vrou, jy weet ek en jy, het tye wanneer ons by mekaar kom. Vandag is die dag. Ja, soen my. Ons het mekaar nie eers met die letter van die wet lief nie. En nou wil ons God in daai kategorie plaas. God se wese is liefde. En ek wil die Here in 'n kassie plaas en hom daar gebonde hou. Sonder berou, sonder bekering is daar geen vergifnis van sonde nie. Die een rower aan die sy van die Here beroep hom op God se genade. Niks anders nie. Hy sê vir sy maat, ons hang hier, ons is skuldig. Hy het niks gedoen nie. Here, dink aan my as U vandag in die koninkryk kom. Voorwaar, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Beroep hom net op genade. Hy ontvang genade terwyl hy sterf. Ek het dit al voorheen gedeel. Ek het verlede jaar hiervoor gehad om by sentraal gevangenis te deel. En ek deel met die gevangenis, jou eindbestemming kan in 'n oomblik verander. Party van julle sit hier, jy sê ek is skuldig, ek is nie skuldig nie, hulle het my te veel tronkstraf gegee. Die genade van die Here is al wat jou kan red. Die genade van die Here. 'N man kom na my toe, hy is omroeper die dag daar by die tronk. Ek sê, waarvoor sit jy in die tronk? Sê, hy is skaam. Ek sê, waarvoor sit jy in die tronk? Hy sê, meneer, ek het my vriend opgekap en hom opgeëet oor 'n tyd. Ek sê, wat? Kannibalisme? Ek sê vir hom, daar's vergifnis. Daar's trane. Jy sien, net genade. As jy 'n houding van berou het, dan staan vergifnis by die Here. Nou is ons terug by die kinders en die kleinkinders. In Christus Jesus word hierdie sonde in die derde en die vierde geslag oorgedra, maar in Christus word dit gebreek.
2 Korintiërs 5:17 is ons sleutelversie. Daarom, jy moet altyd wanneer jy jou Bybel lees sê, waarom staan daar daarom? Daarom, as iemand in Christus Jesus is, onthou die hypostatiese eenheid. Christus Jesus is God wat uitreik na jou. Jesus Christus, jy wat uitreik na God. Daarom, as iemand in Christus is, wat uitgereik het na jou, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Die nuwe skepsel, 'n wese wat nooit voorheen bestaan het nie. Kyk, dit het alles nuut geword. Waarna moet ek kyk? Dit wat nuut geword het. In Christus is alles nuut, maar ek moet stem daaraan gee. Romeine 10:10. Die skrywe Paulus aan die gemeente in Rome, want met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond bely ons tot redding. En dan in Openbaring 12:11 kom hy en hy bevestig hierdie en hulle het hom oorwin. Wie is hy, die vyand? Deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. Hy het my begenadig onder die genade troon. Ja, ek het dalk elkeen van die 10 gebooie en al die ander gebooie gebreek, maar God se byl was nie daar nie. Daar was nie 'n wapen nie. Daar was nie aanklag nie. Dit was die versoendeksel. Ek weet nie of jy al met jou kinders wat na jou toe kom, as iets verkeerd is. Jou kind sê, papa, ek het regtig 'n fout gemaak. Ek is regtig jammer. En jy sê, papa vergewe jou. Kom gee my 'n soentjie. Dis so lekker om daardie versoening te beleef. Dink jy God wil 'n beeld van sy beeld maak en in vyandskap met sy beeld leef? Hy kom dan in die koel van die aand om saam met Adam en Eva te loop. God wil by jou en my kuier. Hy wil nie kom en sê, kyk wat jy als verkeerd gedoen. Ek hou rekord. Hy het nie 'n swart boekie nie. Daar was niks anders in die verbondsark nie. Die Here wou sê dat ek en jy sal elkeen van die 10 gebooie soos Moses breek. Net genade sal dit oordek. Nou hierdie gedeelte in Exodus 34, wat die Here neerdaal en by Moses kom staan en homself aan Moses kom openbaar, sê weer saam met my. Rachum vechanun, barmhartig en genadig. 'N God wat barmhartig en genade is, en die konteks hiervan is, hy herstel dit wat gebroken is. Hy herstel dit. Hierdie gedeelte is so belangrik in die Joodse geskiedenis, dat die Joodse wysheere dit die Shelosh Eshra Midot noem. Die 13 kenmerke van genade. Ek gaan nie al die kenmerke van genade nie. Die Jode eer hierdie stuk in die woord, want daar is iets wat hulle nie verstaan, rondom die letter van die wet wat hulle moet hou, in die genade troon, want die verstand probeer dit beredeneer. Ek is hierdie jaar vir 21ste keer in Israel. En weet jy, die letter van die wet, ek daag baie keer die Israelies uit, want jy moet in die huisbak klim, dan is die Shabbat huisbak. Jy mag nie 'n knoppie druk nie, want dit is sonde. Jy mag nie werk nie. Maar as die krag af is, mag jy 'n deur ooptrek. Maar jy mag hom nie stoot nie. Jy kan hom ooptrek. Nou loop paartjies met hulle kinders in 'n stootwandjie. Nou kom ek by die Jood en sê ek, "Why are you sinning?" Sê, "I'm not sinning." Sê, "You're pushing the pram. You must pull the pram." Jy sien die letter van die wet, wat dit kom doen, is dat ek en jy is die hele tyd, Here, is U kwaad vir my? Here, het ek dalk nou net te ver gegaan? Here, is ek by 70x7 verby en U het nou U rug op my gekeer? En ek wil die Here nader op 'n basis van, en ons beleef dit, weet ek is nie so sleg nie, ek gee nou dan iets vir die kerk en, weet jy, ek is so 2 keer 'n maand in die kerke, ek is nie so sleg nie, jy weet, ek weet hoe om daarin gaan 3 keer kerk toe, maar dis nou ons dit vergelyk, en ons wil kompeteer,
En ek is sondig aan centurion en deel met die begrip van aanklag. Dat is een dochtertje van 12 en ek vraag haar, was jy oggend in die kerk? Nee. Was jy verlede sondag in die kerk? Nee. Ek sê, jy is een slechte christen. Sê, sien jy, aanklag is nie die basis van verhouding nie. Gaan sit my arm sommer. Ek sê, weet jy, dis nie wat jy een goeie of een slechte christen maak nie. En ek en jy kan so makkelijk by een plek kom waar ons onszelf aankla, want ons sukkel. Nou hierdie gedeelte praat letterlik, want die woord, die selfstandige naamwoord van rachum is regem, en dit beteken baarmoeder. En die context is daar, dat die Heere sê, ek is so lief vir jou, soos wat die ma lief is vir die kind, wat besig is om in haar baarmoeder te vorm. En net vrouwens sal dit verstaan. Net vrouwens sal regtig verstaan wat dit is. Om dit te beleef. Nou die woord ganoen van Shen, uit die gedeelte wat ons na gekyk het, beteken genade of guns. Dis een indikasie dat God een genadige gever is, wat op een gunstige wijse na jou en my kyk om ons te help. Maar al toenadering wat ek het, onthou die man wat in die kerk inkom en sê, Heere, dankie, dat ek nie is soos die man nie. Ek gee gereeld my geld. Heere, ek is so oulik, en ek is so oulik. En hier kom een man en staan langs om, en hy sê, Heere, Heere, wees my arme sondaar genadig. Hy gaan geregverdig daaruit, want hy beroep hom op niks wat hy gedoen het nie. Hy beroep hom op die genade van die Heere. Niks anders nie. Hierdie openbaring spreek van die Nuwe Testament, wat aan Israel en dan aan jou en my gegee is. Die eerste twee kliptafels was gebaseer op geregtigheid en heiligheid, en dis gebreek. Die tweede is ook op hierdie basis en die eienskappe van God sy genade en goedertierenheid gevestig. En Jesus, en ons hoef nie sy Hebreeuwse naam te gebruik nie, maar ek noem dit Yeshua, is gebreek deur die wet. Hy is so gebreek deur die wet, dat hy oopgekloof was, vasgenaal. Dis wat die wet doen. Die wet los jou vasgenaal, in 'n plek van aanklag. Maar van die vasgenaalde plek, sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En daar is vryspraak wat kom, en vryspraak wat ontvang word, sê weer saam met my, rachum weghanun, barmhartig en genadig. Nou God is altyd getrou, alhoewel Moses, en ek wil regtig hê, jy moet iets verstaan, Moses kon nie die beloofde land ingaan nie, hy verteenwoordig die wet, hy kan nie die beloofde land ingaan nie, maar omdat God hom die belofte gegee het, en hy dit geglo het, later word hy saam met Jesus op die berg van verheerliking gesien. Ons lees dit in Matteus 17 vers 1 tot 5. Daar word hy saam met die Here gesien. Maar is interessant, wie neem die Jode in Kanaan in? Joshua, Yeshua, is al. Genade neem jou in die land van belofte in. Genade is jou benadering tot die Here. As jy in besigheid gemors gemaakt het, as jy van jou huwelike gemors gemaakt het, maak jy saak wie skuldig is. Jy sien hier die man sit in my kantoor, hy sê, weet jy, is net my vrou se skuld dat ons geskei is. Ek sê, goed, kan ons persentasies vergelyk, dink jy, jy is dalk by 0,01% skuldig. Dalk. Ek sê, wie die ou sit en koffie drink, en hy moet gauw het draai loop, en hy los een nota daar, moet nie my koffie drink, ek het daar gespoeg. Ek sê, in een kopie koffie, hoeveel spoeg, percentage gewys. Toe hy terugkom, staan daar, ek het ook. Toes die koffie ondrinkbaar. Jy sien, waar, sonde beteken om die merk te mis. Nooit kan ek en jy kom, en ons beroep uiteindelik, te sê ek, broer, sê vir my, hoe gereeld is jy by die huis? Hoe gereeld
deel jy met jou vrou? Geef haar versekering van jou liefde. Hoeveel keer is daar een betekenisvolle aanraking in julle verhouding? En sy trane begin loop. Hy sê, miskien is my vrou se ontrouheid my skuld. Jy sien, nooit kan ek en jy na die Here toe kom, gebaseer op die voltooide werk van Golgotha, kan ons almal die guns van die Here geniet. Ek wil afsluit uit 2 Korintiërs 3. Hy sê in 2 Korintiërs 3 vers 6, want ons, wat ons, dis jou en my, ook bekwaam gemaakt het, as dienaars van die Nuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak levend. En dan gaan hy aan, en Paulus sê verder in vers 15, ja tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar een bedekking oor die hart. Wanneer Moses die letter van die wet gelees word, maar wanneer hulle tot die Here bekeer, word die bedekking weggeneem. Bekering is berou. Dis 'n plek waar ek kom in my lewe, sê Here, ek is verkeerd. Ek het lang genoeg myself geregverdig. Vergewe my. Al sonde in die Nuwe Testament is dat ons hom nie geglo het nie. Maar daar is 'n berou. Dan is daar 'n opstaan. Want bekering beteken metanoia. Met nakennis van die leen het ek my van die leen ontkoppel en my aan die waarheid gekoppel en ek het opgestaan omdat ek die genade van die Here ontvang het en ek stap nou 'n nuwe pad met die Here. Ek en jy, sê Hebreërs 8 vers 6, het 'n nuwe testament wat wettiglik op beter beloftes gegrondves is. Ek vra dat die aanbiddingspan kom. Esona meke eshu ramobaka lendo topo ko si esomandolo. Wanneer jy jouself wil verhoog, sal jy nie genade verstaan nie. Want ek weerstaan die hoogmoedige, maar aan die nederige gee ek genade. Maar wanneer jy kom in gebrokenheid voor my troon, dan spreek die bloed van vergifnis. Dit maak die letter van die wet wat jy gebreek het toe. En ek het nie wraak enigszins in gedagte gehad nie, daarom het ek goud gebruik. Koper het gespreek van oordeel. Koper is gebruik buite by die waskom en buite by die offeraltaar waar 'n dier 'n prys moes betaal het. Dis waarom in die woestyn daar 'n koperslang op 'n paal was wat gesê het, as jy hierna kyk, sal die gif van die slang geneutraliseer word. Want my seun gaan sonde die slang vir jou word en jy sal vrykans kom. Ek glo dat die basis van wat ek met jou gedeel het 'n sleutel oopmaak vir jou vir 'n deurbraak in verhoudings, vir jou vir 'n deurbraak met jou gesondheid, vir jou vir 'n deurbraak in jou besigheid of in jou werksplek. Want net genade, niks anders. En genade kom in gebrokenheid. Ek is jammer. Ek kan vals genade hê. Ek kan kniel met hoogmoed in my hart. Die Here weet wat in my hart aangaan. Kom ons staan saam. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Ons sing die koortjie, I could sing of his love forever. En ek wil regtig vra, dat as jy hier sit, en wat ek nou sê is ek sensitief, in jou huis as pa, leef jy met die letter van die wet. Jy is onverbiddelik, jy is hard, jou kind hoor min liefdespraak, jou kind hoor primair, aanklag. Los dit, berre dit, gaan hier, kom hier, wanneer gaan jy dit doen? Jy sê ek,
Ek kan nie anders. Jy het so groot geword. Dalk was dit jou verhouding. Dis waarom jy dalk sukkel om 'n verhouding met die Here te hê. Ek glo die Here wil kom en harte verander. Glo dan moet 'n vuur kom van sy liefde wat in jou hart brand. I could sing of his love forever.